Jare gelede, op 'n warm somersdag in Palawan, 'n klein dorpie in Suid-Florida, het hierdie Filipynse seentjie besluit om in die watergat agter hulle huis te gaan swem. En hy het in die koelwater ingeduik, onbewus van die gevaar. Soos hy rustig na die middel van hierdie watergat geswem het, het sy pa, wat op daardie stadium in die agterplaas se tuin besig was, die lewensgevaar opgemerk. En hy het onmiddellik sy graaf neergegooi en hy het luidkeels na hierdie watergat gehardloop en so hard soos wat hy kon, het hy geskree om sy seun te probeer waarsku wat totaal onbewus was van hierdie situasie. En toe die seun uiteindelik sy pa se stem hoor en sien hoe hy benoud sy arms rondswaai, het hy 'n U-draai gemaak en so vinnig soos wat hy kon, het hy begin terugswem na die kant toe. Sy pa het op die kaai uitgehardloop om hom uit die water uit te trek, maar voor hy die seun uit die water uit kon lig, toe gryp die krokodil die kind aan beide sy bene in 'n aggressiewe poging om hom die dieptes in te sleep. Maar sy pa het hom aan sy arms beet gekry en 'n uitputlike toutrekkery het begin. Nou kom ek stop hierdie storie net vir 'n oomblik hier. Nou dink vir 'n oomblik. 'n gemiddelde mens se bytkrag is omtrent 75 kg per vierkante duim. En ek lees dat die sterkste bytkrag wat nog ooit by 'n mens gemeet was 120 kg en dit was van 'n man wie se kake so sterk was dat hy 'n munt in sy mond kon buig. Dink net vir 'n oomblik hoe seer dit moet wees as so iemand jou byt. Maar diere se bytkrag is baie kragtiger as 'n mens. 'n leeu byvoorbeeld, se bytkrag is 295 kg per vierkante duim, amper 3 keer so sterk soos 'n mens se kakebeen. En dan om nou nie eens te praat van 'n seekoei met 'n bytkrag van 830 kg wat 'n krokodil in die helfte kan deurbyt. 'n withaai, 1,8 ton se bytkrag per vierkante duim. En 'n nylkrokodil met 'n bytkrag van 2,3 ton, kan jy jou indink wat 'n geweldige krag die kake van daardie krokodil het. En dan ons wêreldrekord, 'n moordvis, of die orka, met 8,6 ton drukkrag per vierkante duim. Om te dink dat elke tand byna 9 ton se drukkrag uitoefen. Nie een van ons wil in die kragtige kake van een van hierdie diere beland nie. Maar niks byt so seer soos die lewe nie. Die onvergeetlike, onherroepelike oomblik toe die lewe sy pynlike kake om jou toeklap. In 'n oogwink verander jou normaal in 'n onherroepelike chaos. Ons hoor gewoonlik van hierdie dinge wat daar ver gebeur. Ek dink nou byvoorbeeld aan die terroriste aanval op die World Trade Center op die 11de September in 2001, waar byna 3000 mense hulle lewens verloor het en 25.000 omtrent beseer was. Dan was daar die gebeurtenis van die tsunami in die Indiese Oseaan op die 26ste Desember in 2004 om 8:00 die oggend, wat 280.000 mense se lewens geëis het. En daar is baie sulke stories waar ons lewens skielik verander het. Die oomblikke in die pynlike kake van verandering. Nooit weer sal dinge dieselfde wees nie. Die onvermydelike en soms pynlike veranderinge wat die traject van jou lewe onherroepelik verander. Maar dan kom hierdie dinge naby aan ons, tot binne in ons huise, tot binne in ons families, dit raak ons direk in ons eie harte. En vir Philip Fourie was dit op 17 Junie 2014, en hier is sy storie. 17 Julie 2014 is ek die oggend soos enige ander dag werk toe. By die werk moes ek die oggend aan 'n voertuig se brandstof tank werk. Daar het 'n brand ontstaan en ek is baie ernstig verbrand in die proses. Hulle het my hospitaal toe gejaag en dokters het
vir my vrou gesê dat ek net 'n 10% kans het om te oorlewe. In die proses moes ek weer leer loop, hulle moes my voer, my lewe het drasties verander in die proses, maar hier is ek vandag. Die Here het my nie gelos nie. Hy het die ander 90% bygesit, sodat ek vandag my storie kan vertel. Watter aangrypende storie. Hoe sy lewe verander het en deur hierdie brand is die traject van sy lewe onherroepelik verander. Vir ons as gesin was dit op die 26ste Desember 2014, 41 minute oor 1 daardie middag. Een oproep, een telefoonoproep, 'n oomblik in die pynlike kake van onherroepelike verandering. Met my moeder se toestemming deel ek hierdie oomblik met jou. Ik ben gewoon gauw door die teruggekomen. Ik kom gauw uitstellen. Wat fout? Ik ben de hartverandering. Ek kom maar kan nie door gekom word. Van daardie oomblik af was dit nooit weer dieselfde nie. Ons lewens het onherroepelik verander. Hoeveel keer het ons nie gevra, hoekom Here, hoekom my pa, hoekom ons gesin, hoekom het dit met ons gebeur? Maar dit gebeur. Vir my vriend Koos Geldenhuys was dit op Vrydag, 17 Julie 2020, om 45 minute of 11:15 daardie aand, toe hy skielike beroerte gekry het en sy spraak en die funksionering van die regterkant van sy liggaam verloor het. Op hierdie stadium is hy in rehabilitasie, besig om deur sy onherroepelike verandering te werk. Jy sien, soms byt die lewe jou vas in sy pynlike kake van onvermydelike verandering. 'n Verandering wat ons nie graag wil hê nie. Nie een van ons wil in daardie situasie wees nie, maar dit gebeur. Dit gebeur met almal van ons, dit kan met jou gebeur. Of jy weet dalk presies waarvan ek praat. Maar na hierdie oomblikke, wat alles verander het in ons lewens, dan sit ons met hierdie vraag, en dit is, hoe behandel jy die pynlike byt van verandering? Want niemand van ons is gevrywaar nie. Die bytplek wat nie behandel word nie, sal jou hele lewe besmet en siek maak. Tragedies is net so divers soos die mense wat hulle ervaar. En ons eerste reaksie op tragedie wat ons tref is gewoonlik, hoekom Here, hoekom gebeur hierdie goed, hoekom moet dit nou met my gebeur, hoekom met ons, hoekom met my gesin? Die vraag is, hoekom nie? Ons almal is aan die gebroke kant van die graf. En dis maklik om te dink dat as jy maar net die antwoord gehad het, of dalk beter verstaan het, dit makliker sou wees om hierdie situasie te kan hanteer, of om in die verandering te kan meewerk. Maar dit is nie. Die probleem is dat hierdie hoekom vraag, wat ons die hele tyd vra, byna niks bydra, die antwoord op hierdie hoekom vraag, byna niks bydra, om die pyn in ons lewens te verlig nie. Met of sonder die antwoord. Jy moet nog steeds deur hierdie aanpassings moet jy werk, wat jou so seer maak. Jy moet jy aggressief en desperaat, moet jy swem vir die kant, om betyds uit die water van die lewe uit te kom. Dis belangrik om na binne en nie na buite te kyk vir die antwoorde nie. 'n hartsgesentreerde benadering. Al is elke genesingsproses persoonlik, hoef jy dit nie alleen te loop nie. Jy hoef nie hierdie pad alleen te loop nie. Dis soos 'n staptoer waarop jy gaan. Jy het die regte toerusting nodig, maar meer belangrik as die regte toerusting is die regte geselskap om jou om 'n moeilike en 'n uitdagende pad makliker en korter te maak. Die regte toerusting en die regte geselskap. Jy sien, emosies het net soveel krag soos wat jy hulle gee. Elke emosie wat jy ervaar is 'n leidraad van dit wat hier binne in jou hart aangaan.
Spreuke 4 vers 22 en 23 sê, my woorde beteken lewe vir die wat daarna luister. Goedheid vir die hele liggaam, sê die Bybel vir ons daar. Bo alles, wees versigtig met wat in jou hart aangaan. Wat jy dink bepaal alles wat jy doen. Die nuwe vertaling sê, pas op wat jy dink, want dit bepaal die res van jou lewe. Die oorsprong van jou lewe. Ons kan nie altyd kies wat met ons gebeur nie, maar ons reaksie op die gebeure bly altyd ons besluit. Dit maak nie saak hoe sterk jou karakter of jou persoonlikheid is nie, of hoe sterk jy emosioneel is nie, maar wanneer hierdie pynlike kake van die lewe om jou toeslaan, sal al jou kragte tot op hulle uiterste getoets word. Jy het 'n sterker kragbron nodig as jouself om deur hierdie situasie te kom. Jy het iemand nodig wat jou uit die kake van die krokodil kan uittrek. Die Bybel sê vir ons in Filippense 4 vers 13, ek is tot alles in staat deur Jesus wat my die krag gee. Het herinner my aan 'n pragtige psalm daar in Psalm 89 vers 9 tot 14. En die Bybel sê vir ons daar, Here, almagtige God, wie is soos U? U krag is groot, Here. U trou is oral. U heers oor die onstuimige see. En hier vergelyk hy dit met hierdie onstuimigheid wat in jou lewe plaasvind wanneer die lewe jou byt. Hy sê, U heers oor die onstuimige see. As sy golwe opstaan, laat U hulle bedaar. U die monster Rahab verbrysel. Kom ek stop vir 'n oomblik daar. Die monster Rahab in die Griekse mitologie is die monster van chaos. Sy naam beteken trots en arrogansie. Die Bybel sê, hy is verslaan. Deur U groot mag, sê die Bybel vir ons verder in hierdie psalm, hy sê, deur U groot mag het U vyande uitmekaar gejaag. Aan U behoort die hemel, aan U behoort ook die aarde, die wêreld en alles daarin. U het alles gemaak. Die noorde en die suide, U het dit geskep. Tabor en die Hermonberg roep U naam uit. U het 'n magtige arm, sê die Bybel vir ons daar. Sterk is U hande, kragtig is U regterhand. As jy iemand nodig het om jou uit die kake van die lewe se krokodil uit te trek, dan is dit ons Vader, ons Skepper. Daar is nie 'n handboek in hierdie lewe wat hierdie mees uitdagendste tye vir ons antwoorde altyd gee en presies wat ons moet doen nie. Jou hart genees nie op sy eie nie, jy het hulp nodig. En die Here is naby die wat hartseer is, sê Psalm 34 vers 19 vir ons. Hy help die wat geestelik stikkend is. Psalm 147 vers 3 stel dit so mooi. Hy sê, hy genees die gebroke van hart en hy verbind hulle wonde. Toe die uitputlike toutrekkery tussen die pa en die krokodil begin, het die pa benoud om hulp geskree, want die krokodil was baie sterker as wat hy was. Maar hy het nie sy seun gelos nie. Hy het aan hom vasgeklou met al sy krag, met alles wat binne in hom is. En 'n boer in die nabye omgewing het die benoude gille gehoor. En toe hy op hierdie vreesaanjaende toneel afkom, het hy onmiddellik sy geweer gegryp. En etlike oomblikke voor die pa en die seun onder die breinwater verdwyn, het hierdie boer daardie krokodil geskiet. Na weke in die hospitaal en baie rehabilitasie, het die seun van sy wonde genees. En kort na sy aankoms by die huis, het 'n koerantverslaggewer kom kuier om die seun se weergawe van die storie te kon skryf. Kan ek sien waar die krokodil jou gebyt het? Vra die man. En die seun wys die diep snye aan sy bene, waar die krokodil se tande in sy vlees ingebyt het en alles oopgeskeur het. En terwyl die man met verwondering na hierdie geweldige letsels op die kind se bene kyk, toe sê hierdie seun vir hom, maar oom, kyk my arms, kyk my arms. In beide die seun se arms was diep snye. Het die krokodil jou aan jou arms ook beet gekry, wat die man weet? Nee oom.
Dit was waar my pa se vingers ingeskeer het, omdat hy my nie wou los nie. Ek en jy kan identifiseer met daardie seentjie. Ons het ook letsels. Nie van 'n krokodil nie, maar letsels van jou pynlike verlede. Letsels waar die lewe sy pynlike kake van verandering om jou toegeslaan het en jou gebyt het. Baie van die letsels wat ons dra, kom dalk van foute wat ons gemaak het, of onvoorsiene dinge wat met ons gebeur het. Maar dan is daar ook ander letsels. Omdat ons Vader, jou skepper, jou nie wou los nie. Omdat hy nie wou opgee nie, het hy vasgehou aan jou. Te midde van jou stryd, het hy jou vasgehou. Die Bybel sê, God het jou lief. Jy is 'n kind van God. En hy wil jou beskerm. En jou in alle opsigte wil hy jou versorg. Maar soms doen ons dwaase dinge, onbewus van die gevaarlike situasies wat voorlê. Ons swem in die watergat van die lewe, terwyl die vyand rustig lê en wag, tot ons binne sy bereik kom, sodat hy ons kan aanval. Jy doen wonde op, wanneer die pynlike kake van verandering om jou toeslaan. Maar God sal jou nie laat los nie. Ek en jy weet, ons weet nie, waardeur ander mense gaan nie. So ons kan nooit iemand anders beoordeel of veroordeel op grond van hulle letsels nie, want ons weet nie waar hulle hierdie letsels opgedoen het nie. Vandag kyk ons in Jesus se hande, en daar sit die letsels van my en jou sonde. Daar sit die gate in sy hande. Hy het jou nie gelos nie. Kom ek bid saam met jou. Dankie Here dat ons weet dat U die Vader is wat ons liefhet en dat U nooit opgee met ons nie. Al sleep die pynlike krokodil van hierdie lewe, die krokodil van trauma, ons terug in die watergat in hierdie donker gat in. Here, U los ons nie alleen nie. Wanneer die lewe sy pynlike kake van veranderinge om ons toeslaan, dan is U daar om ons uit te trek uit die kake van die krokodil uit. En ek bid vanmôre dat U vir ons die krag gee. Ek bid vanmôre vir die mense wat stikkend is en wat gebroken is van hart, wat deur moeilike veranderinge en aanpassings werk, dat U vir hulle die krag gee. En ek wil hulle bemoedig vanmôre met hierdie feit. Jou Papa gaan jou nie los nie. God, U sal ons nie los nie. U sal ons nooit begewe en nooit verlaat nie. En ek dank U daarvoor. Amen. Die Here seën jou. Bly veilig.